In ons gesels oor die kweek van verwondering om te floreer, gesels ons vandag oor die wonder van God se wysheid. Het jy al opgemerk dat 'n mens heeldag met 'n probleem kan worstel en dan die volgende oggend onder die stort kry met eens die antwoord? Nou, neurowetenskap wys dat warm water jou parasimpatiese senuweestelsel aktiveer en ook jou dopamine verhoog. Nou, dopamine is jou goedvoelhormoon of een van hulle. Nou, dis 'n kombinasie wat jou brein help om nuwe insigte te bereik. Die basiese netwerk van jou brein, wat ook ver af idees kan verbind, begin so aktiveer. En deels is natuurlik ook omdat jy nie alle afleidings in die stort het soos 'n selfoon wat piep of wat jy kan deurblaai met Facebook nie. Nou, dis 'n eenvoudige voorbeeld van hoe God se wysheid jou kan verras wanneer jy rus vind en jou aandag nie deur ander dinge afgetrek word nie. En hierdie wysheid van God is wat Paulus 'n verrukking laat uitroep in Romeine 11 vers 33. O die diepte van die rykdom en die wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele, hoe onnaspeurlik sy weë. Nou, Paulus bring hierdie loflied nadat hy 'n hele bespreking gehad het oor hoe die verhouding tussen Israel en die heidene en Jesus Christus moet wees. En hy erken dat die menslike verstand nie die volle omvang van God se plan ooit kan bereik of verstaan nie. En die punt is nie dat ons alles hoef of moet verstaan nie, maar dat ons leef in die sekerheid dat God se wysheid altyd groter is as ons eie. Geiger Keltner wys in sy boek Awe, The New Science of Everyday Wonder and How It Can Transform Your Life, dat verwondering jou denke oopmaak en jou help om buite jou gewone perspektief te sien. Op bladsy 112 van sy boek verduidelik hy hoe oomblikke van verwondering jou brein se, noem het maar default netwerk, jou basiese netwerk van stelsels aktiveer. En dis dieselfde netwerk wat jou help om veraf idees te verbind en nuwe oplossings te ontdek. So wanneer jy vassteek met 'n probleem, gee jouself 'n breek, stap buite, kyk in die natuur, neem 'n warm stort. En hierdie oomblikke van verwondering, van in die oomblik wees saam met God, help jou om God se wysheid op 'n vars manier te ervaar en ook ja, as 'n beloning antwoorde op jou probleme te kry. Want ware wysheid rus in die wysheid van God. Leef geïnspireerd.